Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 55550 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran en dit is die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode 550. Hoofstuk 72, die Jinn, Surah 72, Al-Jinn, afdeling 2, die beskerming oor die openbaring. Sê, ek roep my Heer alleen aan, en vereenselwig niemand met hom nie. Sê, ek beheer nog kwaad, nog goed vir julle. Sê, niemand kan my teen Allah beskerm nie, nog kan ek 'n toevlugsoord buiten hom vind. Dit is slegs my plig om die verkondiging van Allah en sy tekens oor te dra. En vir diegene wat Allah en sy boodskapper nie gehoorsaam nie, is daar die vuur van die hel, waarin hulle 'n lang tyd sal vertoef, tot wanneer hulle die straf sien waarmee hulle gedreig is, dan sal hulle weet wie se helpers die swakste, die geringste in getal is. Sê, ek weet nie of dit waarmee julle bedreig word naby is, en of my Heer dit vir 'n lang tyd sal uitstel nie. Hy is die kenner van die onsigbare, en hy gee niemand oorvloedig kennis van sy geheime nie, behalwe vir hom wat hy as boodskapper kies. Dan stuur hy sekerlik 'n wag voor hom en agter hom, sodat hy kan weet dat hulle die tekens van hulle Heer waarlik afgelewer het, en hy omvat alles wat met hulle gebeur, en hy hou rekening van alle dinge. Asseblief mense, get your free copy of the Quran today. Contact the IGM 0313046883, IPCI 0313060026 or 27, the MJC in Cape Town 0216844606, and my copy that I'm reading from Jones Yunus Musadada from Musa's Insurance Brokers, free complimentary copy from Muhammad's Hardware 0123746102. Lekker bly, alhamdulillah rabbil alameen.